Want aan U. Matteus 6 vers 13 sê, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Dis interessant en belangrik dat die lofverheffing aan die einde van die Ons Vader deur want begin word. Dit hang die hele gebed aan God soos volg: Laat U naam verheerlik word, want aan U kom die heerlikheid toe. Laat U koninkryk kom, want aan U kom die koninkryk toe. Laat U wil geskied, want aan U behoort die krag. Gee ons ons brood, vergewe ons, hou ons van versoeking weg, verlos ons van die bose, want U is ons almagtige en glorieryke koning. Ons bid dus al hierdie dinge omdat God se krag en koningskap die waarborg van ons voorsiening, versorging en vrede is. Ons vra, want God kan. Lofprysing is 'n geloofsverklaring. Eindig jou gebed met 'n blik op die Almagtige en met sterk geloof. Kom ons bid saam. Almagtige God, U kan alles doen. Alles wat ek vra is vir U moontlik en vele meer, en U wil vir my is goed. Word verheerlik in my lewe, Here, en in my gebed. Amen. Die Here seën jou.